Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle elkeen te kan bid. Ek hoop julle het baie lekker geslaap en dat julle uitgerus is vir hierdie dag. Kom ons bid saam. Here, in Jesus Christus naam, dit is so 'n groot voorreg om na U toe te kan kom in die wonderlike kosbare naam en vir U te kan dankie sê, Here. Dankie vir 'n nuwe dag wat vir ons voorlê. Dankie Vader vir U hand oor ons deur die nag. Dankie vir rus en dankie Here dat ons vanoggend kon opstaan, nie as gevolg van 'n wekker nie, maar as gevolg van U genade. Dankie Here dat U reeds voor ons uitgegaan het om die dag vir ons gelyk te maak. Here, my gebed vir elke boetie en sissa, liewe Here, is dat U asseblief vir hulle met 'n suksesvolle dag sal seën. Ek bid, liewe Here, wat hulle hande vind om te doen vandag, mag dit tot verheerliking van die naam van Jesus wees. Ek bid, liewe Here, dat hulle arbeid vir hulle voorspoed sal bring in Jesus naam. Here, in situasies bid ek vir krag en vir innerlike versterking en ek bid, liewe Here, vir besluite en keuses wat gemaak moet word, vir wysheid en vir insig. Asseblief, liewe Vader. Here, mag vreugde uit elkeen se hart straal vandag. Mag vrede hulle oorheers. Vader, ek bid dat niks hulle dag gaan kom steur nie, Here. Vader, wat die vyand ook al teen hulle beplan, bid ek nou in Jesus naam dat dit niks sal uitrig nie, in Jesus naam. Asseblief, Here. Vader, ek bid vir positiwiteit en ek bid vir goeie moed in Jesus naam. Vader, ek vra dat U asseblief elkeen sal beskerm deur hierdie dag. Sal U asseblief vir elkeen veilig hou, waar hulle ook al moet gaan. En liewe Here, ek bid U hand van bewaking oor elkeen wat op die pad is. Asseblief, Here. Vader, elke dag is daar soveel nuwe geleenthede. So ek bid vir elke nuwe geleentheid wat oor my boetie en sissa se pad kom vandag. Here, mag hulle dit aangryp met albei hande. Ek bid dat hulle die beste sal maak van elke geleentheid. Vader, lei hulle om die regte geleentheid aan te pak. Liewe Here, ek bid in Jesus naam dat hulle U hand sal sien in die geleentheid wat hulle kies. Liewe Here, ek bid dat U elke tree saam met hulle sal wees. Vader, mag hulle elke oomblik van hierdie geleenthede tot die beste benut. In Jesus naam is dit my gebed vanoggend. Dankie Here. Amen en amen.